Jy luister na Storytyd saam Stella, aangebied deur Estel Rousseau. Storyteller, and my stories must be told. I have many stories, tales for both the young and old. Jy is ingeskakel op Storytyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estel Rousseau. Storybook International se opening deur Larry Grossman 1983. Dis waarna ons daar in die agtergrond luister. From my many travels I have gathered these tales to teach you good sense when all else fails. Sometimes there are tears, sometimes there is laughter, but always a happily ever after. Die van julle wat nou al baie lank luister na Storytyd saam Stella weet dat storie vertel is 'n groot passie van myself. En dit kom maar van stories wat vertel was aan my as 'n klein dogtertjie deur my ouma en my pa, deur oupas, familielede, my graad 1 juffrou Moller. Ek gaan sommer almal in die lewe wat regtig 'n goeie storievertellers was wat my geïnspireer het. Mooi boeke. En die een wat ek vanoggend vir julle wil uitlees is ene wat die storieluisteraars wat nou al 'n hele entjie saam met my stap wel bekend mee was so 'n paar jaar gelede. Dit kom uit Stories vir die Lewe, 'n omnibus deur Piet Nodee. Nou hy dra hierdie boek op aan professor Ferdinand Diest, in die lewe uitgeleese akademikus en 'n storieverteller by uitnemend uit. In sy boek A Pretty Good Person skryf Louis B. Smeeds: toe aan Plato gevra is hoe om deugde vir kinders aan te leer, het hy gesê: vertel vir hulle stories. Toe die ou Jode vir hulle kinders en die se kinders die stories vertel het oor hoe God hulle vaders en moeders uit slawerny deur die woestyn gelei het moed die harte van hulle kinders binne gesypel deur 'n proses van geestelike osmose. En so sal die stories wat gewone ouers vandag vir hulle kinders vertel oor die ongeprese helde in hul doodgewone families of uit die verhale skat van die wêreld ook die alchemie van deug aanvuur in die harte van hul doodgewone kinders. Ferdinand Diest, die baas storieverteller aan wie hierdie boek opgedra is, skryf ook in een van sy essays in die bundel Coram Deo: daar kan meer helende krag in een verhaal sit as wat 'n rak vol dogmatiese werke kan genereer. 'n verhaal doen wat die evangelie doen. Dit voer mense mee na 'n ander dimensie. Dit maak 'n vlietende oomblik lig en genees. In die lig van bogenoemde kan die waarde van stories om morele waardes te illustreer kwaliek oorskat word. By kinders sal dit nie net hulle taalvermoë en algemene kennis uitbrei nie, maar ook hulle verbeelding stimuleer. En dit is een van die grootste geskenke wat jy jou kind kan gee. Vir 'n verbeeldinglose mens is die wêreld vaal en flou. Iemand het eendag vir Albert Einstein gevra wat 'n mens kan doen om jou kinders slim te maak. Lees vir hulle 'n storie, was sy antwoord. En dan kom die verbaasde vraag: lees vir hulle nog een. En wat van stories voorlees vir kinders geld ook van stories self lees en stories vertel vir groot mense. Toe mense eendag 'n wyse man vra
hoe 'n mens 'n storie moet vertel, het hy geantwoord. 'n Storie moet so vertel word dat dit in sigself hulp verleen aan die wat dit hoor en aan die wat dit vertel. My oupa was lam, vertel die man toe verder. Eendag het mense hom gevra om hulle te vertel van sy held, Baal Shem. My oupa begin toe vol geestere vertel hoe die heilige Baal Shem altyd rondgespring en gedans het wanneer hy baie ernstig bid. Terwyl my bedleende oupa so van sy held vertel, het hy uit sy bed opgestaan. Meegevoer deur sy eie vertelling, het hy self begin rondspring en dans om te wys presies hoe Baal Shem gemaak het. Dit is hoe 'n mens 'n storie moet vertel. Nou ja, toe. Charles Kingsley skryf, al wat ons regtig gelukkig sal maak, wat ons sal genees van ons negativiteit, is iets waaroor ons regtig opgewonde kan raak. Nou ja, dit is 'n donderdagoggend en ek hoop daar is iets waaroor jy regtig opgewonde is of opgewonde kan raak. Dit is presies waar wat Charles Kingsley sê. Om ietsie te kry wat positief is en ietsie wat jou lekker opgewonde maak, is presies die regte medisyne vir 'n dag wanneer jy nie lus is om op te staan nie. Ag, so 'n dag vir jou voorlê vandag. En ons skep daardie dae, nee. Niemand kan dit vir ons doen nie. So, get your happy on en hê 'n wonderlike donderdag. Be blessed and always be that blessing too. Mooi loop.